Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie dierbare ou woord. O my God, kom maak dit ook vanavond weer levendig in ons harte. Gee genade, Here, dat die stem van die vijand, ons weet hy gaan dit vir ons sê, maar gee genade, Here, dat ons hom sal weerstaan, dat hy vir ons sal wegvlug. Hy sal vir ons sê, maar julle ken hierdie dinge. Here, onse God, ons ken dit, maar Vader, dis juist in die ken wat die gevaar lê, my God, want ons is geneig om dan af te koel. Ek vra u, Here, kom maak dit vir ons vars in hierdie aand, in Jesus naam. Amen. Nou my liewe broer en suster, u sal nou sê my boodskap vanavond is nou in teenstelling met die verloop van die diens. Nou dit is waar as ons dit so wil beskou. Maar as ons hierdie diens beskou in die groter geheel van die tyd waarin ons lewe, dan is dit ter sake. Ek wil vanavond namelijk met u praat oor oorlogswolke. Oorlogswolke. Dinge wat u baie hoor in hierdie gemeente. Maar hou u hart en u gedagte gerig op die Here. Ek glo God het vir ons 'n boodskap. Kom ons lees Lukas 12. Ons lees Lukas 12 vanaf vers 35. Ek dink die boodskap sal goed aansluit by vanoggend sinne. En Pastor Wessels en ek het toch geen samensprekings met mekaar oor ons boodskappe gehad nie. Lukas 12 vers 35, ek lees nog uit die ou vertaling. Laat julle heupe gegord wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat hulle Heer verwag wanneer hy van die bruiloft terugkom, sodat hulle dadelijk vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig is daar die slawe vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar, ek sê vir julle, hy sal hom gord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nachtwaak mag kom en dit so vind, gelukkig is daar die slawe. Maar weet dit, dat as die huisheer wis in wat er uur die dief sou kom, dan sou hy gewaak het en nie in sy huis laat inbreek het nie. Julle moet dan ook gereed wees, omdat die seun van die mens kom in een uur, dat julle dit nie verwag nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, vertel u hierdie gelykenis vir ons, of ook vir almal? En die Here antwoord, wie is dan die getroue en verstandige bestuurder, vir wie die Heer oor sy diensvolk sal aanstel, om hulle resoen op tyd te gee? Gelukkig is daar die slaaf, vir wie sy Heer as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Waarlik, ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Maar as daar die slaaf in sy hart sê, my Heer talm om te kom, en hy die slawe en slavinne begin slaan, en begin eet en drink en dronk word, dan sal die Heer van daar die slaaf kom op 'n dag, dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie, en sal hom middeldeur sny, en hom 'n deelgenoot maak van die ontroues. En daar die slaaf wat die wil van sy Heer geweet het, en nie klaargemaak of volgens sy wil gedoen het nie, sal met baie slaa geslaan word. Maar hy wat nie geweet het nie, en gedoen het wat slaa verdien, sal met min slaa geslaan word. En elkeen aan wie veel gegee is, van hom sal veel gevorder word. En aan wie hulle veel toevertrou het, en aan wie hulle veel toevertrou het, van hom sal hulle oorvloediger eis. Ek het gekom om vuur op die aarde te werp. En hoe wens ek dat dit al aangesteek is? Maar ek het 'n doop om mee gedoop te word. En hoe benoud word ek totdat dit volbring is? Dink julle dat ek gekom het om vrede op die aarde te gee? Nee, sê ek vir julle, maar eerder verdeeldheid. Want van nou af sal daar 5 in een huis verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. Die vader sal verdeeld wees teen die seun, en die seun teen die vader, die moeder teen die dogter, en die dogter teen die moeder, die skoonmoeder teen haar skoondogter,
en die skoondogter teen haar skoonmoeder. En hy het ook vir die skare gesê, wanneer julle een wolk in die weste sien opsteek, sê julle dadelijk, daar kom reen. En dit kom ook. En wanneer julle die suidewind sien waai, sê julle, dit sal gloeiend warm wees. En dit kom so, geveinstes. Die voorkomste van die aarde en die lucht weet julle om te beoordeel. Maar hoe is dit dat julle hierdie tyd nie kan beoordeel nie? En waarom oordeel julle ook nie uit julle self wat reg is nie? Want terwyl jy met jou teestander na die owerheid gaan, doen moeite op die pad om van hom los te kom, sodat hy jou nie miskien na die regter trek en die regter jou oorgee aan die geregtsdienaar en die geregtsdienaar jou in die gevangenis werp nie. Ek sê vir jou, jy sal daar sekerlik nie uitkom voordat jy die laaste oortjie ook betaal het nie. Mag die Here hierdie ernstige woorde aan ons harte ryklik seën, my broer en suster. Ek lees vir u weer verse 49 en 51. Ek het gekom om vuur op die aarde te werp. En hoe wens ek dat dit al aangesteek is? Dink julle dat ek gekom het om vrede op die aarde te gee? Nee, sê ek vir julle, maar eerder verdeeldheid. Weet die broers en susters dat ons hierdie boodskap in die gewone prediker, ek kan amper sê nooit hoor nie. Dit word net altyd met ons gepraat oor die liefde van Jesus, die prachtige vrede wat hy bring, sy redding, al hierdie dinge is wonderlik, maar Jesus het gesê, hy sê, ek het gekom om vuur op die aarde te werp, en luister, hy sê, en hoe wens ek dat dit al aangesteek is? Jesus wens vir daardie vuur dat dit aangesteek moet word. Weet die broers en susters, ek wil huil wanneer ek vir u sê wat ek nou vir u sê. Ek dink ek het dit gisteraand hier ook gesê met die afsluiting van die sonndagskool. U weet hoe suster Neser en ek nou met vakantie was. Die weer was sleg. As dit nie gereend het nie, het die wind gewaai. Maar nou vir myself het ek nie veel omgegee nie, want ek het gegaan om te gaan rus. Maar verlede saterdag was dit een mooi dag. En toe het ons daar na die Margate strand toe gegaan, want baie van die ander strande is so weggespoel en so vol opdrufsels nog dat dit nie die moeite werd is om so toe te gaan nie. Maar die Margate strand het nie veel skade gehad nie. En toe het ons daar gaan sit, daar was baie mense, want het was een saterdag. En daar so langs die kiosk, wat jy het ook al mag noem, die van u wat die plek ken, daar so kol groen gras. Hy was vol gepak met jong mense. En natuurlijk die allerverskrikkelijkste muziek. En nou kyk ek, en ek sien van die jongseens, prachtige jongseens, ons sal allemaal sê, dis Israeliete broer, volgens ons beskrywing. Hier van 16 tot 21 jaar. Nie net met een bottel bier in die hand nie, met twee, soveel as die hande kan vas, en die wat nie een bottel bier gehad het, het een kannetjie bier gehad. En dit drink, en dit maak jou leid, en doe nog ander ongeskikte goed. En weet die broer en sister, ek kyk hulle so, en ek sê, Here, u sal moed kom uitroei. En broers en sisters, God gaan uitroei, nie net onder die heiden nie, maar ook onder ons. En daar lê vir ons baie geweldige tye voor. Ek preek dit vir u vir die afgelope 25 jaar. En ek is so bly dat u nog nie moeg geword het vir my nie. Want broers en susters, dis die waarheid. En dit staan voor die deur. Die Here sê, maar hoe is dit dat julle hierdie tyd nie kan beoordeel nie? Hierin in my ou vertaling, hier bokant vers 54, staan die opskrif, die tekens van die tye. En ek wil vanavond vir u weer een paar dinge wys, wat u en ek al te goed weet, want ons sien dit voor ons oë gebeur. Moet nie laat dit vir ons aan die slaap vang nie. Daar is oorlogswolke, en die oorlogswolke van die eindtyd. Ons lewe in die geweldigste tyd, my broer en suster, van alle tye, en so min sien dit raak. Ons word mos gekonditioneer,
Ons wordt geconditioneerd met breinspoeling. Ons wordt geconditioneerd omdat, wel, jy moet ook leven en jy moet ook oorleef. En ons het die ou gesegde ons gekry, ek het geleer om daarmee saam te leef. Geleer om saam te leef met my siekte, saam te leef met my omstandighede, saam te leef met my ellende, saam te leef met hierdie verskriklike dinge wat rondom ons aan die gang is. Pas op, broer en sister, dat het nie vir u en vir my onverhoed en onvoorbereid maak vir die skielike koms van die Here Jesus nie. Kom ons gee vir u 'n paar tekens. Maar kom ons kyk eers hoe Jesus gepraat het oor die tekens van die tye en hoe hy die mense verwyd het. Verwyd het dat hulle dit nie raak gesien het nie. En ek wil vanavond vir u sê, my broer en suster, as hy hulle in daardie tyd kon verwyd, dan kan hy vir u en vir my, as ons dit nie raak sien nie vanavond, nog meer verwyd. Kom ons lees weer verse 54 tot 56. En hy het ook vir die skare gesê, wanneer julle 'n wolk in die weste sien, opsteek, sê julle dadelik, daar kom reën, en dit kom ook. En wanneer julle die suidewind sien waai, sê julle, dit sal gloeiend warm word, warm wees, en dit kom ook so. Dit was die tekens vir Palestina. Dit was so. En ek onthou in my tyd in die oorlogsjare, broer en suster, toe ek daar was, dit was toe ook so. Daardie verskriklike suidewind wat uit die woestyn uitkom. Hulle het hom genoem, of hulle noem hom seker nog so, die Gamsien. Jy moet weet, hy kom nou uit die hartjie van die Sahara, hy is so warm, dat hy jou wil verbrand. Jy moet met jou voertuig ry en die vensters toedraai, al wil jy ook verstik van die hitte binnenkant. Want as jy hom oopdraai, dan is daar die hitte wat van buitenkant afkom, ondraaglik. En dan bring hy nog met hom saam die stof, dat het helder oordag nader om pikdonker word, wanneer hy daar die stof uit die Sahara uitbring. Dit was daar die tyd so, en is precies soos die Here Jesus dit gesê het. Ons het vandag, ons het weer ander tekens hier, die wereld natuurlijk in die laatste tyd deur mekaar geraak, en mens kan nie so makkelijk weer voorspel nie. Ek sien selfs die weervoorspellers, hulle raak ook maar deur mekaar. Maar daar is onder normale omstandighede, is daar normale tekens, waar volgens jy die weer kan sê. En die Here Jesus sê toe, hy sê geveinstes, vers 56, die voorkomste van die aarde en die lucht, weet julle om te beoordeel, maar hoe is dit, dat julle hierdie tyd nie kan beoordeel nie? Ek wil vanavond sê my broer en sister, hoe is dit, dat ons hierdie tyd nie kan beoordeel nie? Here Jesus het gepraat van die wolke in die weste, en het gepraat van die suidewind, kom ons praat van die tekens, om net een bykie u gedagtes te verfris, u weet het baie goed. Kom ons praat van geweld. Die Bybel sê, dit sal geweld wees, wanneer Jesus kom. Wat se geweld het ons vandag, my broer en sister, ANC in ons eie land, Ierse Republikeinse leer in Ierland, die Rooi Brigade in Italië, die Bader-Meinhof-bende in Duitsland. Die 70ste verjaarsdag van die Bolsjewistiese revolusie is hier in die begin van hierdie maand gevier. Die revolusie wat in oktober plaasgevind het, 1917, wat vandag nog bekend staan as die oktoberrevolusie, waarin miljoene mense afgemaai is sonder om 'n oog te knip. U onthou nog, as u weer my blaadjie lees, Christendom en Communisme, haal ek daar aan hoe dat 'n sekere hooggeplaaste Engelse dame, ek dink sy was Lady Esther in daardie tyd, vir Joseph Stalin gevra het, hoe lank sal jy nog aanhou om mense dood te maak? En sonder om 'n oog te knip, sê die verslaggewer, sê hy vir haar, vir net so lank as wat dit nodig is. Die hele leuse van die communis is, alles wat die revolusie bevorder, dit maak nie saak of dit moord of doodslag of verminking of wat ook al is nie, as dit die revolusie bevorder, dan is dit ethies en dit is moreel. Want dit gaan die nieuwe wereld skep, waar volgens hulle al die trane afgedroog sal wees. En wat sien ons vandag, my broer en sister, in daar die lande waar die rooi gordijn oor toegesak het, nog meer trane en hongersnood en ellende as ooit tevore. Nou toe ek so luister na hierdie 16
blankes wat weer so wreed in Zimbabwe vermoor is en nou al oor die 50 sedert die swartes daar oorgeneem het, dan kom daar so 'n siddering in jou en sê, Here, as dit hier moet gebeur, wat sal nie met ons gebeur nie? En broer en suster, is dit nie tekens nie? En die Here sê geveinstes, geveinstes, julle kan die weerse tekens lees en verklaar, hoe is dit dan? Maar hoe is dit dan dat julle hierdie tyd nie kan beoordeel nie? Hy broer en suster, ek dink ons sal verskriklik spyt en jammer wees wanneer dit verby is en ons staan buite kan die deur en ons sal moet erken, maar Here, U het ons dan oor en oor gewaarsku, maar ek het ook naderhand, het ek ook maar moeg geword, ek het ook maar tam geword, ek het ook maar gesê, ach, ek hoor dit al so lank. Ek sê vir broer Erl hulle en broer Van hulle hier binnenkant in die bidkamer voor ons bid, my broer en suster, dit is juist jou gevaar, is om gedurig waaksaam te wees. U moet God bid dat hy u waaksaam sal hou en dat u nie sal verslap nie. Vanoggend toe Pastor Wessels hierso sy boodskap bring, toe herinner het my aan twee dinge. Die een ding is, die Amerikaners het 'n gesegde gehad, ek dink dit het al daar in die Amerikaanse oorlog tussen die noorde en die suide gekom, waar die een groot Amerikaanse generaal gesê het, the price of liberty is eternal vigilance. Die prys van vryheid is ewigdurende waaksaamheid. Mag die Here vir ons genade gee, my broer en suster, ons wat die tekens van die tyd gesien het, dat ons nie aan die geslaap gevind sal word nie. Wat van die teken van vals vrede? My broer en suster, as daar ooit 'n tyd van vals vrede is, dan is dit vandag. Ek dink nie ons het nog ooit in 'n gevaarliker tyd gelewe as vandag nie, en almal sê vrede, vrede. Kyk hoe moet ons huise fortificeer. Kyk hoe word ou mense aangerand en doodgemaak. Kyk hoe word vrouens vermoor en verkrag en wat ook al. Kyk die diefstal, kyk die moorde. Maar as jy na die mense kyk, jy kan dit nie verstaan nie. Hulle is gerus. Ek vir my suster, dis onnatuurlik. Dis abnormaal. Dis 'n tyd van vals vrede. 1 Tessalonisense 5 vers 1 en 3. Vrede, vrede, dan skielike verwoesting. Nog van die tekens. Die heidense opkoms. Ek weet nie wie van u het nou die oggend geluister na monitor nie. Ek het koue rillings gekry en ek kry nou weer koue rillings, dit wil ek dit sê. 6 miljoen swartes op skool. 6 miljoen swartes op skool, dat hierdie jaar 3 keer meer swartes gematrikuleer as blankes. 3 keer meer. Hey broer en suster, jy kan maar self 'n sommetjie maak met daai 6 miljoen op skool. Hoe groot is 'n skool? Ek dink 'n skool van 1000 is 'n groot skool. Nou ja, nou kan jy maar self 'n sommetjie maak, hoeveel skole? Hoeveel skole is daar vir daardie swartes? Hoeveel onderwysers, hoeveel prinsipale? En wat word hulle nie geleer nie? My broer en suster, hoe word hulle nie geïndoktrineer nie? Wat gaan die posisie wees wanneer hulle losgelaat word op ons land? Broers en susters, wat van die natuurrampe wat ooral oor die wêreld aan die gang is? Aardbewings, peste, en volgens beramings die peste wat voor die deur staan, van vigs wat die hele Afrika kan leegmaak. Jy weet, dit is maar met enige ding so, as hy eers momentum gekry het, dan gaan hy al vinniger. Ons lewe in daardie tyd, en toch is die mense gerus. Jy weet, broers en susters, dit kos iets om altyd waaksaam te wees. Dit kos iets om altyd biddend te wees. Dit kos iets, soos ek
ook nou vanoggend dink ek gesê het in vrijdagavond, om in jou geloofslewe altyd borrelend te wees. Daar die vonk in jou leven te hê, dit kost iets, want alles gebruikt die vijand om jou te sus, om jou te demp, om jou af te koel. Vooral in jou tijd van probleme. Kijk hoe baie het hier vanavond gestaan vir siekte, vir gebed. Broers en sisters, daar is nie een van ons wat vanavond hier sit, wat nie iets het waaroor jy bekommerd is of bekommerd oor kan wees. Dit is die tijd wat ons in lewe. Wat is die resultaat? Die resultaat is amper soos een mens die neiging het as jy groot probleem het, om wat liewester die kombers oor jou kop te trek en aan die slaap te raak. Dit is die toestand. Mag God genade gee, dat ons hierdie dinge sal sien. Maar hoe is dit, dat julle hierdie tyd nie kan beoordeel nie? Hey broer en suster, nou, my titel, Oorlogswolke, met al hierdie tekens. En anders, as ons na die wêreld kyk, en ek dacht toe die Here vir my hierdie boodskap gee, ek sê dit sou interessant wees as 'n mens nou die geskiedenis kon deurgaan. Van wanneer af het die woord oorlogswolke in ons woordeskat ingekom? My broer en suster, daar was nooit so iets soos oorlogswolke in die dae van die Bybel nie, alhoewel daar groot oorloë was. Daar was nooit so iets soos oorlogswolke in die dae van Europa, sover ek kan weet nie. Oorlogswolke is 'n term wat nou onlangs ontstaan het. Ons lewe in daardie tyd, want in ons moderne oorlog en wolke, wolke van rook, wolke van ontploffings, wolke van vuur, gaan saam, 'n synoniem met mekaar. Is dit nie geweldige tekens vir ons nie? Kom ons kyk 'n bietjie wat sê Esegiël, en dis ook 'n skrif wat hierdie gemeente goed ken. Maar kom ons kyk weer dan na Esegiël 30 verse 1 tot 3. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, profeteer en sê, so spreek die Here, Here, huil julle, ag die dag, want naby is die dag, ja naby is die dag van die Here, 'n dag van wolke, die tyd van die nasie sal dit wees, of soos die Engels sê, it shall be the time of the heathen. Broers en susters, 6 miljoen in ons land op skool, 3 maal meer matrikulante swart is as blank is, en almal soek seggenskap in die regering van die land, en dis nie net so in Suid-Afrika nie, dit is die hele wêreld oor so, dit is die tyd van die heiden, dis die opkomst van die heiden. En hoe gaan dit gehanteer word, hoe gaan God dit hanteer? En soos ek ook gepraat het van daardie jong manne daar op die Margate strand, met hulle bier en hulle vulgaire aksies en optredes, iets verskrikliks, en waar die reaksie by my opgekom het, roei uit, Here, roei uit, en God gaan dit doen, en daar die uitroeiing beide van heiden en van onbekeerde Israeliet, word in die Bybel genoem die dag van die Here. Dis die dag van wraak. Dis die dag wat God gaan afreken. En een van die groot faktore in daardie dag van wraak is oorlogswolke. Is uitroeiing. Want naby is die dag. Ja, naby is die dag van die Here, 'n dag van wolke. Die tyd van die nasies of die tyd van die heiden sal dit wees. Geen wonder dat Johannes op die eiland Patmos, ek kry eintlik die rillings as ek daaraan dink, dit moet wonderlik gewees het vir Johannes om daardie openbaringe te kry, my broer en suster. En hy het dit vir ons beskrywe en jy moet dit in die gees sien. En skielik sê hy, jy kan die skielikheid sien as jy Openbaring 1 vers 7 lees. Hy sê, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien. Maar my broer en suster, ons het nogal altyd die idee gehad, die wolke, ach nou ja, daar is 'n wolk. Vrede, vrede, op 'n wolk van vrede. Nee, my broer en suster,
op een wolk van wraak. Op een wolk van vergelding. Dit is die wolken waarmee Jezus gaan komen. Kom eens kijk een beetje verder. Kom eens kijk naar Matteüs 24. Ons Heer Jezus sy eie woorde en sy profetiese rede. En ek weet hierdie gemeente ken dit goed en dit is ons gevaar. Ons was ook vanoggend daarteen gewaarsku. Moenie, omdat jy die dinge goed ken, mag gerus wees, ach ek ken dit. En maar jy doen niks daaromtrent nie. Jy bly nie borrelend en jy bly nie actief nie. Matteüs 24, kom ons lees hierso van vers 27 af. Want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so sal ook wees die koms van die seun van die mens. Die broer en sister, het jy al een weerlig gesien sonder wolke? Weerlig en wolke gaan saam. Maar hier die weerlig en wolke gaan ook saam met vers 28. Want oorals waar die dooie lichaam lê, daar sal die aasvoels by mekaar kom. So hierdie weerlig en wolke gaan dooie lichame strooi. En ons gaan nou sien, hulle gaan lê oor die hele aarde. Ja, my broer en sister, ook oor Suid-Afrika. Dis nie een makkelike boodskap vanavond om te bring. In hierdie tyd, wat ons reeds genoeg moeilikheid het, ek wil nie nog verder verstoor word nie, so voel die mens. Maar my broer en sister, kom ons wees liever waakzaam. As om onverhoeds oorval te word. Waar die dooie lichaam lê, daar sal die aasvoels by mekaar kom. Ons lees een bykie aan, vers 29. En dadelijk na die verdrukking van daardie dag, daar die verdrukking sy klimaks deel sal wees, oorals waar die aasvoel by mekaar kom van die weerlig. En dadelijk na die verdrukking van daardie dag, sal die son duister word, en die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre van die hemel val, en die kragte van die hemel geskud word. My broer en sister, wat is daar die anders, daar die skud van die kragte van die hemel, as die ontploffing van die atoom, en die kernbomme, en al daar die dinge. Dit bring ook die wolke. Dit bring soos die weerlig wat flits, van die een gezichtseinder na die ander. Ek het jare al vir u gesê, van daar die tyd, my gegevens is van 1954 sy experimentele waterstofbom met sy deursnee van omtrent 5 myl die vuurbal alleen. Sy totale vernietigingskrag van sover soos hier van vereniging af tot by Johannesburg. En dan vir baie en te verder afhangende van in die richting waar in die wind waai van daar die uitval as. Van jou atoombestraling. My broer en sister, hierdie dinge gaan gebeur, en hierdie dinge staan vir ons voor die deur. My broer en sister, as dit nie gaan gebeur, baie binnenkort nie, dan is ek die meest gediskrediteerde mens, wat daar ooit nog was. Maar net so seker as dit gebeur het, dat die Heere Jezus gebore geword het, volgens die skrif. En dat hy op die regte tyd gebore was, volgens die skrif. Net so seker gaan Jezus weer kom, volgens die skrif. Maar net so seker as hy gaan kom volgens die skrif, so seker gaan hierdie dinge sy koms vooraf gaan. En daarom, ons sê almal die koms van die Heere Jezus is naby, dan moet ons nie buiten rekening laat dat hierdie dinge sy koms gaan vooraf gaan. Want sy koms gaan juist wees om aan hierdie dinge een stop te sit. Anders sal geen vlees gered word. Niemand sal bestaan wanneer hierdie wolke en hierdie flitse een kettingreaksie begin vorm nie. Wanneer die nasies absoluut rasend mal gaan word, my broer en sister. Wie en wat gaan dit stop? Die koms van Jezus met die wolke. Op die oorlogswolke, ja. Maar, prys die Heere, so gaan hy kom, en so gaan hy tot redding kom, van Israel, van die gespaardes in Israel, van die gespaardes in Israel, my broer en sister, van een oorblijfsel, sê die profete, een oorblijfsel, die profete sê, dit sal wees, soos een boom, wat na die oestyd gekom het, en jy kyk so op in die boom, en jy sien, daar sit nog een perskiekie, en daar sit nog een pruim, en so aan, so sê die skrif,
Zo zal het wees van die wat oorblij. Vers 30. En dat is eindelijk die vers waarop ik je aandacht wil bepaal. Verskoon toch, ik het net my ander plek hier verloor. Ik wil hem net hier kry. Matteus 24 vers 30. En dan zal die teken van die Seun van die mens in die hemel verskyn. En dan zal al die stammen van die aarde rouw bedryf en die Seun van die mens zien kom op die wolken van die hemel met grote kracht en heerlijkheid. Ik wil constateren als ik skrif met skrif vergelijk dat daar die wolken waarmee hy sal kom sal oorlogswolken wees. Dat sal wolken van wraak wees. Dat sal wolken wees waar die mensdom met sy technische vaardigheid, my broer en sister, en hoe het dit nie ten hemel gestyg nie, met sy technische vaardigheid en sy malligheid daarop uit sal wees onder satanische inspiratie om homself totaal uit te wis. Alleen die Heere Jezus sal dit stopzet. Dis die oorlogswolke van hierdie tyd. Samen die peste en die hongersnoode en al daar die dinge. Maar is het nie wonderlik nie? En dan sal die teken van die Seun van die mens in die hemel verskyn. Jy het seker baie al gewonder oor daar die teken van die Seun van die mens. En broer en sister, ek sê nie, ek kan vanavond vir u duidelik sê nie, maar as u in Maleagi 3 lees, dan sal u sien daar, en die son van gerechtigheid sal verrys met heling in sy vleugels. Wanneer die oorlogswolke hulle werk gedoen het, en al die sondaars, ek praat nie eers van die heiden nie, en al die sondaars onder Israel uitgeroei is, sal hierdie ou aarde heling nodig hê. En die son van gerechtigheid sal verrys met heling in sy vleugels. Dan sê die skrif hier in Matteus, dat wanneer hy kom, sal hy kom in sy eie heerlikheid, en hy sal kom in die heerlikheid van die Vader, en hy sal kom in die heerlikheid van die engele. Hy sal 'n leermag van engele as sy lyfwag hê. En my broer en suster, as die engele dan die aarde kon verlig, daar die nag op Bethlehems velde met die geboorte van die Here Jesus, watter lig sal daar nie saam met die Seun van die mens kom nie. U moet onthou, die skrif sê vir ons, hy het deur die hemele deurgegaan, lees maar Hebreërs, hy het deur die hemele deurgegaan en sit nou aan die regterhand van die Vader. Dus, as hy kom, moet hy weer van die hemele af waar hy heen gegaan het, deur hulle weer terugkom, hiernatoe. En, ons sterrekundiges, sal daar nie miskien 'n flits oor die televisie en die radio kom? Groot konsternasie, 'n spesiale aankondiging. Daar is 'n vreemde lig in die heelal. Dis iets ongekend. Dis iets majestueus. Dis iets oorweldigends. En voordat jy nog jou tweede asem kon haal, is die tweede piep piep daar. En hy sê vir jou, daar die lig, kom vinnig nader. Hy word al helderder. Teken van die Seun van die mens en die mense van die aarde, die stamme van die aarde sal rouw bedryf. My broer en suster, met so geweldige verskynsel in die heelal sal die mense se harte nie verskrimp van vrees nie. En ek glo ook die majesteit van koning Jesus, sy heerlikheid sal in die gees as het ware hom vooruitgaan. Die mens sal voel sy oordeel is hier te midde van die feit dat daar alreeds miljoene op die aarde gesneuweld lê wat niemand eers kan begrawe nie. Hy broer en suster, oorlogswolke, ek wil vir u sê, as ons gelowiges is, en ons sê ons glo wat ons glo, dan moet ons hierdie dinge in die oë kyk. Of ons moet die Bybel maar toemaak en sê, ag nee wat, trek maar die kop oor my kombers, trek maar die kombers oor my kop. Jakobus sê, hy wat nie met 'n woord struikel nie, is 'n volmaakte man, nee, prys die Here. Nou ja, trek die kombers oor my kop. Broers en susters, prys die Here, ons het hierdie ou woord, kom ons luister na hom. Kom ons wees soos manne en vroue, wie se lampe aan die brand is, soos die Here hier sê, wie se heupe gegord is,
en wat wacht op die komst van hulle Heer. Maar ons kyk net nog in die wolken van die hemel met grote kracht en heerlijkheid, Matteus 24 vers 30. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompetgeluid en hy sal sy uitverkorenes by mekaar maak uit die vier windstreke van die een end van die hemel af tot by die ander end daarvan. En leer van die vye boom hier die gelykenis, wanneer sy tak al sag word en sy blare uitbot, weet julle dat die somer nabij is. So weet julle ook wanneer julle al hierdie dinge sien. Sien jy nie al hierdie dinge nie? Hoe is dit dan dat julle hierdie tyd nie kan verstaan nie? As julle die weer se tekens kan verstaan, het die Here Jesus sê. Wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit nabij is voor die deur. Broers en susters, ek moet myself vermaan. Ek moet vir myself sê, begryp jy wat jy sê? Voor die deur. En weet die broers en susters, dit lyk asof ons in 'n gerustheid lewe, asof dinge nog vir die volgende geslag gaan aanhou. Voor die deur, voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan totdat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Ek glo my broer en suster, as Jesus gesê het hierdie geslag, dan beteken het hierdie geslag wat hierdie teken sien, sommige waarvan ek nou vanavond vir u genoem het. Maar ek moet dit nog een enkie verder voer. In Jeremia 23 verse 19 en 20 ken hierdie gemeente hierdie skrifte. Maar ek voel ons moet deur herinnering weer daartoe opgewek word. Dit sê, kyk, 'n storm van die Here, grimmigheid het uitgegaan. Dink jy nie God is kwaad vir hierdie wêreld nie, my broer en suster? As hy werklik God is nie, kyk hoe sy wette verbreek word, hoe die natuur geskend word, hoe goddeloos die mens te kere gaan. Moet God nie toornig wees nie? Ja, die skrif sê die grimmigheid van die Here het uitgegaan. Ja, 'n dwarrelstorm. Waar sien jy 'n dwarrelstorm sonder wolke? Op die hoof van die goddelose mense breek dit los. Dit sê nie op die hoof van die goddelose heiden alleen nie. Israel het ook goddelose mense. Die toren van die Here sal nie afgewend word nie, totdat hy uitgevoer en tot stand gebring het die raadsla van sy hart. Dink jy nie is vir ons nodig om weer bietjie die raadsla van God te ondersoek nie? Aan die einde van die dag sal julle dit duidelik verstaan. Weet die broers en susters, voor die advent van die atoombom 1945, het die mens nie kon verstaan wat dit beteken om die kragte van die hemele wat geskud sal word nie. Die mens nie verstaan van hierdie dwarrelstorms nie. Maar weet jy, die grootste verwoesting in Hiroshima en Nagasaki was aangerig nie deur die bom self nie, maar deur die wind en die geweldige verandering in lugdruk, wat deur daardie geweldige onmiddellike instantaneous verandering van druk veroorsaak was. Dwarrelstorms, dit is die kernverklaring vir 'n dwarrelstorm, vir tornado's en tyfone en al die dinge wat so baie plekke verwoes. Ons het gehoor nou van hierdie tyfoon in Indonesië weer, hoe dat daar getygolwe was, wat, is dit 50 meters? Of 50 voet? 50 meters, 150 voet. Broers en susters, jy kan dit amper nie glo nie. Wat op daardie kuste aangestorm het, en dorpies en mense uitgewis het, so iets sal ons kuslande, tot diep in die binneland, sal dit uitwis. Dit is die tyd waarin ons lewe, die dwarrelstorms van die Here. In Jeremia 25, gaan hy verder,
En hy sê vir ons hierdie woorde. Jeremia 25 vers 30. Jy moet dan al hierdie woorde vir hulle profeteer en vir hulle sê. Die Heere sal brul uit die hoogte en sy stem verhef uit sy heilige woning. Geweldig sal hy brul oor sy woonplek. Soos druiwe trapper sal hy het vreugde geroep aanhef teen al die inwoners van die aarde. Oorlogsrumoer het gekom tot by die einde van die aarde, want die Heere het 'n twis met die nasies. Hy hou gerug oor alle vlees, die goddelose aan die swaard het hy hulle oorgegee, spreek die Heere. So sê die Heere van die leerskare, kyk, onheil gaan uit van volk tot volk, en 'n groot storm word opgewek uit die agterhoeke van die aarde, en die wat deur die Heere verslaan is, sal die dag lê van die een einde van die aarde tot die ander einde van die aarde. Hulle sal nie beklaag of versamel of begrawe word nie. Hulle sal mis op die aarde wees. Is dit nie verskriklik nie? Ek broer en suster, dit gaan saam met die tyd van wolke. Maar ek is nog nie klaar met die wolke nie. Vergun my nog hierdie paar skrifte om ook met u te deel. Skies toch, ek verskuif net elke keer my merk. Ons kyk ook, broers en susters, na Joël. Joël hoofstuk 2, eers Joël 1 vers 15. Ach, die dag, want nabij is die dag van die Heere, en hy sal kom as 'n verwoesting van die Almachtige. Dan Joël 2 verse 1 en 2, blaas die basuin op Sion en blaas alarm op my heilige berg, laat al die inwoners van die land bewe, want die dag van die Heere kom, want hy is nabij. Luister, 'n dag van duisternis en donkerheid, 'n dag van wolke en wolkenacht. So die môre skemering uitgesprei oor die berge, kom 'n talryke en magtige volk, wat van oudsher sy gelyke nie gehad het nie, en dit hierna ook nie sal hê tot in die jare van die verste geslagte nie. Broers en susters, en so kan ek vir u lees, Sefanje 1 verse 14 tot 18, Naam 1 verse 3 tot 6, 2 Petrus 3 verse 10 tot 12, Petrus sê, die elemente sal brand, met onuitblusselike vuur, en die hemele sal verbygaan met gedruis. Wat is dit anders as wolke in die hemelruim wat saamgaan met die dag van die Heere? Maar my broer en suster, nou wil ek vir u 'n ernstige ding sê. Ek het dit al van tevore gesê. Ek gaan nie eers praat van die verdeeltyd nie. Wat 'n teken is dit nie? As daar ooit 'n tyd van verdeeltyd was, dan is dit vandag. Verdeeltyd in die kerk. Verdeeltyd binne families. Dit is so. Vader teen seun. Seun teen vader. Dogter teen moeder. Moeder teen dogter. In een huis. 2-3. En 3-2. Dit is so. Die tekens, hoe is dit dan? Dat julle die tekens van die natuur kan lees. Maar julle kan hierdie tyd nie verstaan nie. Maar kyk nou wat sê die Heere. En hieroor mag daar ook meningsverskil wees. Hoe kom die Heere Jesus dan na die tekens van lug en wind en gesê het, ek het gekom om vuur op die aarde te werp en hoe wens ek al dat ek aangesteek is. Nou gaan hy sommer aan in vers 57 van ons geleese gedeelte. En waarom oordeel julle ook nie uit julle self wat reg is nie? Want terwyl jy met jou teestander na die owerheid gaan, doen moeite op die pad om van hom los te kom, sodat hy jou nie miskien na die regter trek en die regter jou oorgee aan die geregsdienaar en die geregsdienaar jou in die gevangenis werp nie. Ek sê vir jou, jy sal daar sekerlik nie uitkom voordat jy die laaste oortjie ook betaal het nie. Het Jesus nou hier deur mekaar gepraat? Het dit nou niks te doen met hierdie wolke en die vuur wat hy op die aarde gaan werp het nie? Nee, my broer en suster, Jesus praat nie deur mekaar nie. Hy praat nog altyd in dieselfde trant. Laat ek dit vir u wys.
weet u wie is hierdie teestander van wie hy praat? Hierdie teestander is God self. En God het Israel sy teestander geword. God het ons teestander geword. Het jy al ooit gewonder, broers en susters? Laat ek dit net vir u kortliks daaraan herinner. Weet jy dat dit een wonderwerk is, technologies en op baie ander gebiede, dat in die bestek van 70 jaar, van 1917 tot vandag, daar so 'n kolos soos Rusland kon ontstaan, en dat hy vandag aan ons grense veg, en dat hy die groot gevaar van die Christendom geword het, en dat hy miljoene Christene al uitgeroei het, en dat hy op die punt staan om ook vir ons uit te roei, as God nie gaan ingryp nie in die tyd van wolke en donkerheid, soos Esegiel 34 sê nie. Hoe kan dit wees dat so'n godlonende nasie so kon ontstaan? Hoe kan dit wees, my broer en sister, dat die heiden so gauw in ons land in die politieke posisie gekom het waar hy vandag is? Waar hy vandag al feitelik klaar oor ons heers en regeer? En as God nie ingryp nie, my broer en sister, dan gaan hierdie land 'n swart regering kry. Dit is waarom die westerse wêreld so teen ons is. Waarom hulle so alles doen om die swarte tevrede te stel, want hulle het al lank al besluit, hier gaan 'n swart regering kom, en dus moet ons maar hulle vriende wees. Die dag as hulle dan aan bewind kom, dat hulle kan sê, maar hoor hierso, dis Europa en dis Amerika wat ons gehelp het om in hierdie posisie te kom. Laat ons vir hulle maar die diamante gee. Laat ons vir hulle die goud gee. Laat ons vir hulle die minerale gee. Dit is die posisie. Hoe kon dit gebeur het, dat die heiden so geword het? God het ons teestander geword. God het vir Israel gesê. En gesê, as julle my dien, lees maar Deuteronomie 28. Ek sal julle seën in julle land. Ek sal julle seën in julle liggame. Julle sal niemand kinderloos wees nie. Daar sal nie 'n sieke onder julle wees nie. Ensovoorts, ensovoorts. Maar, as julle my ongehoorsaam is, sal dit met julle gebeur, en dit met julle gebeur, en dan sê hy uiteindelik, en waar julle die kop was, sal julle die stert word. En die heiden sal die kop word. Broers en susters, God het ons teestander geword. Maar as u nou nog nie met my saamstem nie, kom ons, ek gee vir u 'n paar skrifte. Uit hierdie dinge wat ek vir u genoem het. Ek lees vir u Esegiel 38. U ken Esegiel 38 en 39 baie goed. My boekie wat ek geskryf het in 1962. Rusland en profesie. Kom ons kyk bietjie in Esegiel 38 vers 4. Wees nog net 'n oomblikie met my geduldig. Ek voel ek het 'n baie belangrike boodskap wat ek vanaand met u wil deel. Die Here sê vir Gog in vers 4. En ek sal jou weglok. Wie lok vir Gog weg? God. God sê ek sal jou weglok en hake in jou kakebene sit en jou laat uittrek en jou hele leer, perde en ruiters allemaal prachtig aangetrek. Een groot menigte met die groot en die klein skild wat allemaal die swaard hanteer en dan noem hy al die nasies, die perse, die kisiete. Die perse, daar is Iran. Die kisiete, al die swartes. Ook hier in Suid-Afrika. Enzovoorts. Maar kom ons kyk nou na vers 16 van Esegiel 38. En jy sal optrek teen my volk Israel, soos een wolk, om die land te oordek. Aan die einde van die dag sal dit wees, luister nou mooi, dan sal ek jou teen my land laat aankom, sodat die nasies my kan ken, as ek my in jou, o Gog, voor hulle oë as die Heilige laat ken. Nou kan jy dwars deur die skrifte gaan, jy kan gaan in die dae van die rigters, toe Israel aan God gehoorsaam was, toe was Israel voorspoedig, die heiden was op sy plek, die heiden was onderdanig. Maar in dieselfde mate wat Israel ongehoorsaam geword het aan God, en daar dieselfde mate het die heiden opgekom, die heiden het brutaal geword, en daar was tye waar die heiden oor Israel geheers het. Is dit nie waar nie? In die dae van Gideon, het hulle vir die Midianiete slote gegrawe. Vers 17, Esegiel 38, so sê die Here, is jy dit,
van wie ek in die voortyd gespreek het, deur my knegte, die profete van Israel, wat in die dae geprofeteer het, jarelang, dat ek jou teen hulle sal laat aankom. Ek jou teen hulle sal laat aankom. Hoe kan God vir Gog teen Israel laat aankom, en dat hy vir Israel een bedreiging is, as God nie eers gesorg het, dat Gog sterk geword. Ons ken die verraad, ons het al baie in hierdie kerkie daaroor gepreek, dis in baie van my boeke. Dis iets ondenkbaars, hoe die geheime van die Weste, deur verraad, deur verraaiers, aan Rusland oorgegee is, hoe dat die Westerse lande fabrieke bou in Rusland, om sy tanks te vervaardig, om sy militaire voertuie te vervaardig. Die eerste waterstofbom wat Rusland ontplof het, is met sy materiaal, en dis op rekord, dis geconstateer, is met armadas van Amerikaanse skepe na Rusland verskeep, dat Rusland sy eerste waterstofbom kon bou. My broer en sister, ek kan vir u nog baie meer van hierdie feite vertel, maar my tyd is verstreke. Ek wil net my punt met u klaar maak. Kom ons kyk nou na Joël. Joël hoofstuk 2 en vers 25. En ek sal julle vergoed die jare wat die treksprinkaan, die voetganger, die kaalvreter en die afknyper verslind het. My groot leermag wat ek teen julle gestuur het. Ons sê vir u vir jare, en u kan het weer nagaan in my boekie oor Joël, hierdie swartes, wat is hulle anders as ek om springkane en kaalvreters en vernietigers? En wat sê die Here? Hy sê, ek het hulle teen julle gestuur. My broer en sister, in die tussentyd is ons aan die slaap. Ons lewe in hierdie tyd. Hoekom het die Here dit gedoen, my broer en sister? Die Heer het dit gedoen as gevolg van ons sondes. Ons sien, my broer en sister, hoe dat ons jong manne sterf op die grens in Angola. Ons hoor van regeringskant en van kerkkant oproepe tot moed, tot volharding, tot opoffering, maar hoor ons 'n beroep tot bekering? Het jy dit al gehoor? Het jy dit al gehoor oor die radio? Het jy dit gehoor van die president? Het jy dit gehoor van die minister van verdediging? Het jy dit gehoor van die kapelaan-generaal? Volk van Suid-Afrika, bekeer julle tot God. Daar is julle probleem. Daar lê die krag van Gog. Daar lê die krag van die swartes. Daar lê die probleem van die ekonomie in julle bierbottels. In julle uitspattighede. Uit julle jou leid op Godse dag, oor julle bedrog in die handel, en al daardie dinge, hoor ons dit? Ons hoor dit nie, my broer en sister. Bekeer julle tot die Here, my groot leermag, wat ek tot julle gestuur het, maar dank God, broers en sisters, God het 'n verbond nogtans met sy volk. En ek weet, as ons hierdie boodskap verstaan, gaan ons nie op ons lauwere rus nie. Maar God het 'n verbond met sy volk. God sê daarom ook terselfde tyd, sodat ek my in jou, o Gog, kan verheerlik. En ek wil weer vir u sê, ek weet nie wie van u in hierdie gemeente dit onthou nie, maar ek het jare gelede gesê, ek het gesê, die probleme gaan begin in Suid-Afrika. Maar, die verlossing gaan ook begin in Suid-Afrika. Die verheerliking van God gaan ook begin in Suid-Afrika. My broer en suster, ons gaan hierdie groot en magtige dinge in die oorlogswolke sien. Dis nie verniet dat Gog op ons grense veg nie. Broers en susters, dis al een van die grootste wonders van die moderne eeu, dat 'n land van die agterhoeke van die noorde, duisende van kilometers van ons af, veg op ons grense. As iemand nog nie die skrif wil waardeer terwille van dit nie, dan sal hy dit ook nooit doen nie. My broer en suster, maar in daardie tyd, en ons gaan swaar kry, God wys dit vir ons, maar in daardie tyd sal die Here sê, so ver en nie verder nie. God
Godse woord sê, ek sal nog na gevra word deur die huis van Israel om dit vir hulle te doen. Die Heere wys vir ons dat ons na God toe sal vlug in die laaste uur van ons nood. En dan sal die Heere ingryp in daar die wolke en hy sal die verandering bring. Maar moet nie laat ons wacht tot daar die dag nie. God het vir u en God het vir my nodig. God het vir u wat na hierdie video gaan kyk. God het vir u wat na hierdie kasset gaan luister. Het God nodig om in hierdie tyd Godse volk voor te berei. Broers en susters, as u en ek wat vanavond hier sit en die baie oor ons land geluister het na hierdie dinge oor die jare, anders sou u nie vanaand hier gewees het nie. Dink u nie, daar is nog ander sulke mense nie. Daar is nog ander sulke mense. Die boodskap het nog net nie by hulle gekom nie. Daarom moet nie gaan stilsit nie. Wy u self op nie toe in gebed. Wy u self op nie toe in u getuienis. Kom, laat ons vir die Here in hierdie tydjie wat oor is, meer werk as ooit tevore. Al draai u ook net 'n kasetpakkie toe. Broers en susters, wat u ook al doen om hierdie boodskap uit te dra, is u 'n medewerker van God. En sê u daardeur, Here, ek glo u woord en ek is gereed vir u heerlike en wonderlike dag wanneer u gaan kom op die wolke, al is dit oorlogswolke. Amen. Prys die Here. Kom ons staan vir 'n oombliekie.